En die uitgangspunt is deurgangs dieselfde. Hoe kan daar voordele vir ander lande wees, maar geen voordeel vir Amerika nie? Hoe kan ons voordele aan 'n land soos Suid-Afrika toestaan, maar Suid-Afrika doen alles in hulle vermoë om Amerika te antagoniseer, om lynreg op te tree teen dit wat die Amerikaanse nuwe administrasie dan hulle self voorinlaat en uitlaat wat hulle wil doen en wat hulle in die wêreld wil bereik. Intussen het Suid-Afrika se minister van internasionale verhoudinge en samewerkings, Ronald Lamola, het hy in 'n verklaring gesê dat die Amerikaanse regering nie reageer op versoeke van die Suid-Afrikaanse regering vir 'n vergadering nie. Nou wat het hulle verwag?